Ons gaan vanmorgen nog aan met die woestijn. En ons gaan kijken vanmorgen oor wat leert die woestijn ons. Als ons in een woestijn onszelf bevindt. En als je die vorige preken van die woestijn gemis het, dan kan je dit toch volgen op YouTube. En zien wat het ons al daarover gepraat het. Nou, als je je Bijbel leert, dan kan je samen met mij blaai naar Matteüs 4. Vers 1 tot 11. Matteüs 4 vers 1 tot 11. Wat die volgende sê. Hierna is Jezus deur die Gees die woestijn ingelei om deur die duivel versoek te word. Voor 40 dae en 40 nagte het hy gevas en later honger geword. Die versoeker kom toe nader en sê vir hom, as jy die seun van God is, sê vir jy die klippe, brode moet word. Maar Jesus antwoord, daar staan geskryf, die mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Toen neem die duivel Jesus na die heilige stad en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom, as jy die seun van God is, spring hier af, daar staan immers geskryf, wat jou betref, hy sal sy engele opdrag gee, en hulle sal jou op hulle hande dra, sodat jy nie dalk jou voet teen 'n klip stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskryf, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Hierna neem die duivel hom na 'n baie hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld, en hulle pracht, en sê vir hom, dit alles sal ek vir jou gee, as jy neerkniel en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, want daar staan geskryf, die Heer jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Toe het die duivel hom met rus gelaat en kyk, daar het engele gekom en hom versorg tot sover. Nou, hoeveel keer in ons levens gebeur het nie, dat ons, kyk ons allemaal, is op een levensreis, een journey, en dit is ook om ons ook hierdie banier het, wat sê dat ons toekomstgerigte mense is, wat op reis is, maar ons is nog steeds hier, in die wereld, maar steeds op reis, en op hierdie reis van ons levens, gebeur dit baie keer, dat daar in ons pad, ek wil amper sê, ligpunte van God in ons pad deurkom, highlights wat gebeur met ons. Maar, hoeveel van ons het al in ons reis hierdie ligpunte beleef, en dan gebeur dit, dat daar iets verkeerd gaan, of ons doen iets, wat hierdie hele hoogtepunt in ons levens, net laat verdwijn, of daar gebeur een slechte ding met ons, of ons voel net, na hierdie hoogtepunt in ons levens, dat ons net even skielik hierdie laagtepunt in een punt in ons levens onszelf bevind. En ons verstaan nie, hoekom nie? Wie van julle het al so gevoel? Ek dink allemaal van ons het al. En dan wonder een mens, nou maar, waar is God? En hierdie prentjie. En as jy gaan sien, net voor hierdie gedeelte wat ons gelees het, het Jesus daar by die Jordaanrivier gekom en is deur Johannes die Doper gedoop. Een hoogtepunt in een mense lewe, dink ek sal nie groter gewees het as hierdie gebeurtenis van Jesus nie, waar hy gedoop is en daar een stem kom wat sê, dit is my geliefde seun, en wie ek wel baat, Jesus, ek dink dit sal nice wees, as ons op so'n plek kom, en ons hoor God, op so'n
'n hoë baie stem in ons lewe wat sê, "Jesusie man, jy is okay, jy's great." En die Bybel sê net daarna, op hy hoogtepunt, waar God Jesus 'n stempel op sit en om 'n poel vir die werk, vir die bediening wat hy moet doen, word hy deur dieselfde Gees ingelei in 'n woestyn. En hy laat my dink aan dieselfde gebeurtenis in die Ou Testament. En ons almal ken hierdie gedeelte van Elia wat gegaan het en die Baal profete aangevat het en die Baal en daarso op die berg hierop het hy daarso gegaan en die Baal profete uitgedaag en God antwoord met hom met 'n stem van vuur uit die hemel uit. En net daarna kom die koning se vrou en sê ek wil hom gechop het. En daar gaan Elia in die woestyn en jy gaan gelees daar in die konings en hy gelê daar onder 'n besembos en hy vra Here, waar is hy? 'N hoogtepunt, nou net daar op die berg. Dis lê hy in 'n onder 'n besembos. En so kom God en laat toe dat daar sekere goed met ons gebeur, wat jy een ding onthou. As jy gaan kyk na hierdie versoeke van Jesus, sal jy mens agterkom dat al hierdie versoeke 'n direkte aanspraak maak in ons as menswees. Nie eers 'n ding nadat hy vir 40 dae en 40 nagte gevas het, sê die Bybel, het hy honger geword. Ek dink almal van ons sal honger geword het. Dalk nog dors ook. En ons dalk nog moeg, want ek dink jy het nie meer krag nie. En die duiwel versoek hom om hierdie klippe in brood te maak. En dadelik sê dit vir my, hoe baie keer word die fokus gebring op dit wat ook in ons lewens is, en dit is dat ons basiese behoeftes wil bevredig word. Die eerste ding wat jy reggekry het toe jy gebore was, is om 'n helse keel op te sit om kos en melk en al jou goed te kry. En jy was so desperaat en jy het dit so erg dat jy jou die mens gemanipuleer het om het te kry, en nog steeds doen ons dit vandag net op ander maniere wat ons mense wil manipuleer sodat daai persoon in diens staan om my basiese behoefte te vervul. En hier word hy Jesus versoek. En die Bybel sê vir ons Jesus was op dieselfde maniere versoek as wat ek en jy, want hy was net so wat hy God was, was hy volledig mens ook. En dan die tweede ding wat hy mee versoek was, is die duiwel vat hom daar na die toppunt van die tempel af. Imagine jou, as Jesus daar afgespring het, sou dit die volgende dag op Jerusalem Post gewees het. Hey Messias, spring van die tempel af en engele onderskep hom. Was nie die blou pille nie, hoor, net so by the way. Het hulle gewen gesit. Maar Jesus sou dadelik 'n heel gewees het. En dit is hoe ons as mense wil wees. Ons wil graag 'n aansien wees van wat die wêreld van ons sê en van ons ding. Ons wil graag ons gesigte op die media hê en ons stemme oor die radio en dat mense ons aanprys om te sê hoe wonderlik is ons. Want baie van ons bou ons identiteit in ons besittings en aan in die inprys van mense. Ons bepaal ons waarde
Hoor nou mooi, ons bepaal ons waarde in my karre wat ek ry vir ons mans, jy weet, kom kyk een bietjie my mooi kar, en as jy mooi kar het, by al means, laat ek saam ry, hoor. Maar, ons bepaal ons waarde, hoe beter ons voertuie en ons huise, hoe beter dink ons is ons, ons identiteit. Ons bepaal ons waarde gekoppel aan die titels wat ons dra, sodat mense die regte taal met ons kan praat, en hoe meer die regte taal, die besittings en titels en al die dinge en mag. En dit is die volgende versoek wat die duivel aan Jesus. As dit sou Jesus se bediening soveel makliker gemaak het as hy dit gevat het, want dit sou alles aan hom. Maar dit was eintlik 'n leen. Kan jy mooi hoor hoe leef ons in die leen van wat die vyand vir ons vertel? En ons koppel en ons identiteit word bepaal en gemeet aan die verkeerde dinge. En daar wonder ons, hoekom is ons so verwonge en stikkende mense? Daar wonder ons, hoekom hardloop ons so buite ritmes in ons lewe? Hoekom is ons op 'n plek van depressie en van moegheid en van disoriënterende gefokusheid? Want daar is een belangrike ding wat God, die Vader, vir Jesus wou leer en wys. Voordat ek en jy enige iets kan aanpak, voordat ek en jy enige waarde in die lewe vir onsself kan bepaal, voordat ons werklik waar 'n identiteit kan kweek, moet dit nie wees in basiese behoeftes en dit wat mense van my sê en dit wat ek besit en dit wat ek vermag nie, maar my ware alles moet gesetel wees in God. My krag, my energie moet van een bron afkom en dit is God. As jy ware ritme in jou lewe wil ervaar en dat hierdie lewe vir jou sal werk, het sal hy altyd goed gaan nie, want selfs in Jesus se tyd was daar highlights by hom gewees en tog word hy in die woestyn ingedryf. Maar in die woestyn kom hy in ontmoeting om met hierdie self te connect met God. En as Jesus dit hoog geag het, hoeveel te meer moet ek en jy nie? En daarom wil ek vir jou by 'n paar punte net gou vinnig by stil staan van hierdie koneksie wat ons met God moet hê. En dit is, ons moet groei na God toe, na Jesus toe. Elkeen van ons op hierdie lewensreis moet op hierdie pad volg om Jesus se identiteit, dit waarvoor hy staan, dit wie hy is. Ek het laas week gesê, ons moet ophou staan by die krib Jesus, ons moet ophou staan by die kruis Jesus, maar ons moet begin staan by die opgestaande Jesus wat lewe, hy lewe, hy is. Dis daar die Jesus wat aan die regterkant van God die Vader is. By hom, en uit hom uit, op hierdie lewensreis moet ons die ons identiteit in fokus. Moet ons krag, ons energie gaan uittap. Met die geheim uitheid is in hierdie titel is jy moet groei na Jesus toe. Hy moet nie jou trek nie. Jy weet ons as Christene is partykeer jammer, die Here moet my hierso, die Here moet my lei. Daar's 'n wil wat God aan vir my en vir jou gegee het en ek en jy moet groei na hom toe. Ek en jy moet opstaan en sê, ek sal.
Ek het gister gelees en ek het nogals vir Mariska gesê, ek het 'n paar quotes gelees op Facebook van verskillende mense wat nie eens wat met mekaar verbind is nie, hulle is nie eens vriende van mekaar nie. En is goed soos Einstein wat aangehaal word en Winston Churchill en al hierdie. En in die taal wat in hierdie quotes kom is as jy vorentoe wil gaan, as jy wil ergens kom, as jy wil 'n beter attitude hê, as jy wil 'n beter mens wees, as jy wil iets bereik in die lewe, beweeg. En ek wil vanmôre vir jou sê, as jy regtig waar in ritme met God wil kom, as jy regtig waar 'n ware identiteit in Jesus Christus wil ontwikkel, beweeg. Doen die eerste stap, beweeg. Die tweede punt, met ons die brood van die lewe eet. God het vir ons, het die woord gegee, het die gesproke woord, wat hy reeds gesê het, en het die woord, moet ons deel maak, sy woord, sy gespreke taal, moet vir ons een rema lewe word, in ons levens. Dit wat hy reeds gespreek het, want wat God spreek, soos wat hy in die begin gespreek het, hy spreek hy nog steeds vandag in ons levens, en ons met daai die woorde lewendig laat word in ons levens. En dit is hoekom daar so 'n aanval op die Bybel is vandag, want omdat daai die boek, daai die woord is lewendig as jy dit deel maak in jou lewe. En dit is wat ons moet. En weet julle wat is die brood van die lewe? Eindelijk is Jesus Christus. Want hy is die gesproke woord wat na hierdie aarde toe gekom het. Dit is wat Johannes sê in Johannes 1. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord het vlees geword. Ons moet Jesus Christus eet. Elke dag. Eet daarvan, so dat jy kan leef. Nou die derde punt, wat ek by wil stilstaan is, ons moet van selfgerig na diensgerig kom. Jy sien die samenleving is op so 'n plek, en ek sien dit al hoe meer, en dit frustreer my so baie, dat die Heer, ek vir die Heer vir my te leer om te verander, is dat jy self sien in rye op die pad, dat mense al hoe meer selfgerig raak. Het gaan nie meer oor jou nie, het gaan oor my. Dat ek eerste sal, en dat ek die reg het, en dat ek meer voorrang het op jy. Maar die Bybel leef ons, as jy die grootste in Godse koninkryk wil wees, dan moet jy die kleinste wees wat dien. En mag ons op so'n plek kom, want dit is wat hierdie hele versoekingsstorie vir ons vertel, as God so belangrik is in jou en my lewe, dat ons nie eens die groot ek sal wees nie, maar dat ek, die klein ek, sal ingeskakel wees by die groot ek, wat God is. En daarom moet ek, wanneer ek hier uitbeweeg, dat ek altyd so sal wees, om mense te wil help, nie om hulle te help so dat hulle self kan help nie, maar hulle sal help so dat hulle by God kan uitkom. Die wêreld roep na my en jou, so dat ek en jy, mense sal help, om by God uit te kom. En dit is hoekom ons in hierdie tyd, in die vlak is, waar daar een aardbewing is, waar al 6000 mense doodgaan, maar die Bybel sê in Romeine, dat hierdie wêreld roep uit, hy sug dat die koning, die kinders van God, hulle self sal openbaar, want die wêreld wil sien wie waarlik kinders van God is, en dit is ek en jy. En as gevolg van hierdie doodse stilte van ek en jy, roep die wêreld met baansnood, gelees dit aan Romeine, uit, dat ons ons self sal openbaar. En dan die laaste een, wat ek wil noem, is bly by mekaar.
Bly by mekaar. Ons het mekaar nodig om mekaar te ondersteun. In die gemeente, maar ook as familie, om mekaar te dra, sodat ons werkelijk waar. En dit is wat nagmaal is. Nagmaal vertel hierdie story van wat Jesus vir my en vir jou gedoen het. Maar hy bring my vir my en vir jou ook by mekaar om mekaar te ondersteun, sodat ons werkelijk waar ons oor en ons vertrouwe gefokus op Jesus Christus sal wees. So ek wil jou aanmoedig as pastoor van hierdie gemeente om by die Here te bly, want ek sê vanmorgen vir jou dat ons in 'n tydvlak leef waar ons al hoe nader en op gevaarlike terrein beweeg dat Jesus Christus een van die dag vir sy verskyning gaan maak. En hoor my woorde vandag. Jy dink ons leef in 'n verskriklike Suid-Afrika met al die moord. En ek sê nou die dag vir Mariska, jy weet die type moord wat gepleeg word, raak al hoe meer brutaal. Het gaan nog erger raak. Want die duivel is kwaad. Want hy weet, sy tyd is besig om uit te loop. So ek wil jou aanmoedig om mekaar te ondersteun. Kyk na jou broer, kyk na jou suster wat langs jou sit en saam met jou in die gemeente is. En daar mekaar. Jy is kom vanoggend. En elkeen wat vanoggend voor u staan en sê, Heer, ek wil ten volle op u vertrou. Heer, dat my vertroue was daar op menslike vlak, op al die goed waar ek, wat versoekings was, ek dalk skuldig, maar ek kom, Heer, vanoggend. En ek vertrou u ten volle. Leer my om meer afhankelijk van u te wees, sodat u alles in my lewe kan word. Wil ek vanoggend bid, Here, dat u elkeen van ons op hierdie lewensreis sal bring, dat ons in die regte ritmes in ons lewens sal kom en ingeskakel sal word by God. En ek dank u daarvoor. Amen.